Okay, so hoofstuk 8, oefening 4. Kyk ons na die verhoudings van areas van hierdie driehoek. Okay, so maar as ons nou kyk die wat is 'n area? Area is half basis maal hoogte. Okay, so nou het ons hierso 'n area 1 gedeel deur sê area 2. Okay. En hierdie gaan nou wees 'n half maal basis maal hoogte gedeel deur 'n ander ene 1 oor 2 maal basis. Okay, so daai is 1 en 1 wees, basis 2 maal hoogte 2. Okay. Indien die hoogtes dieselfde is, kan mens die hoogtes uitkanselleer. En daai halwes kan ook uitkanselleer. So as ons hierna gaan kyk, gaan ons moet seker maak ons skei die driehoeke en die hoogtes wat dieselfde is, soveel as moontlik. Dan gaan die verhouding ook net wees basis 1 oor basis 2. So kom ons kyk hierso na wat het ons in die driehoeke. Okay. So in vraag 1 het ons oppervlakte van driehoek ABF en oppervlakte van gedeel deur die oppervlakte van ACF. Okay, so kom ons teken eers ons twee driehoekies in. So ons het eers een het ons A B F. Okay. En dan die volgende driehoek wat ons het, het ons driehoek A C F. Ja. So as nou hierdie driehoekies vat en ons kan sien daarso hulle het dieselfde hoogte. Okay, in hierdie driehoeke is die hoogte dieselfde. So ons weet ons kan uitkanselleer nou. So ons gaan nou eers kyk. Okay, so dit is hierdie driehoek gedeel deur daai driehoek. Okay, so kom ons gaan lees na die vraag en dien die bygaande skets AF. AF parallel is aan DE, dan is AD teenoor DC se verhouding 2 oor 5. So ons kan daarso skryf, ons het hierso 2 oor 5. En dan het ons BF teenoor FC is 2 tot 3. Okay, so ons het 2 en dan het ons hierso 3, volgende een. Okay. So die driehoek wat ons hier uitgehaal het, ABE, daar is ABE, ABF, so basis is 2. Okay, en dan het ons die volgende ene AF, C. Okay, so ons het A, F, C en sy basis is dan 3, ons hier uitkry. Okay, so nou het ons hierso, ons het die blou ene is half basis maal hoogte, so ons het 1 oor 2, sy basis is 2, maal met sy hoogte. Okay, so onthou die hoogte vir al twee van hierdie gaan dan wees hoogte. Ons maak dit net in 'n ander kleur. So ons het daar het ons hoogte van A af loodreg en dan dieselfde hoogte gaan daar wees. So dit is die hoogtes gaan dieselfde wees. Okay, so nou het ons hierso gedeel deur die rooi ene is 1 oor 2 maal met 3 maal met hoogte. Okay. So ons kan nou sien dat hierdie die half en die half gaan uitkanselleer en die hoogte gaan uitkanselleer. So dan bly hierdie driehoek se verhouding in 2 op 3. Okay, so dis daai twee verhoudings. Ja, so ons kan dit net daar so skryf 2 oor 3. So mag dit dalk later gebruik in die ander vraag. Okay. So kom ons kyk na die volgende ene. Nog net hierdie uitvee. Selfde driehoekies gebruik. Okay, so ons het driehoek ACF. Okay. Eerste een is ACF. Okay. En dan het ons Okay, so ons kan daar so lank daarso sit. En dan die volgende een het ons A, B, C. Ja, ons kan hom daar so sit. Ja, kom ons skryf net gou die goedes neer. So die eerste een is A, C, F. Okay, en dan van daar af weet ons, daar is 3, daar is 3. Okay, die volgende een is A, B, C. Okay, en dan daai basis gaan dan wees die 2 plus die 3 en dit is 5. Okay, so dit is A, B, C. Okay, weer eens die hoogte. Ons kan sien dat die hoogte vir al twee die driehoeke, loodregte hoogte, gaan weer dieselfde wees vir beide van hierdie driehoeke. Okay, want hy gaan van A af reguit deur tot daarso. So ons kan net daai ene, dan sien ons copy en paste, bly dieselfde. Okay, loodregte hoogtes bly dieselfde. Okay, so die hoogtes gaan dieselfde wees. Okay, so ons wil nou hierdie met mekaar deel. So dan kry ons die blou ene is 1/2 maal met 3 maal met hoogte gedeel deur die rooi ene is 1/2 maal 5 maal met hoogte. Okay, so hier kan ons nou weer uitkansleer, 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 dan kry ons 3/5. Okay, so 3/5. So, en nou oplet, ons probeer altyd dieselfde hoogtes kry. Driehoeke en kyk waar is die hoogte dieselfde. Okay, so, volgende ene, ons het driehoek ACF. Okay. So ACF en dan die volgende een het ons D, C, E. Okay. ACF en dan het ons D, C, E. Okay, so as ons nou na die driehoeke kyk en hulle lê of oor mekaar. Ons sit net daar, want ons kan mooi sien. Okay, so omdat hierdie twee lyne parallel is, weet ons gaan daar ook 'n 2 kry. Okay, en 'n 5. Die ratio tussen daai twee is 2 tot 5. Okay? En nie te sê dat daai 3 gaan anders te wees nie, maar as jy die ratio vat tussen daai twee, gaan dit dieselfde wees as die ratio tussen daai twee. Okay? So maar as ons nou hierso 'n loodregte lyn trek vir die hoogtes, okay, dan gaan ons ook daar 'n 2 tot 5 kry. Okay? Omdat hierdie lyne parallel is. So mens sien daai hoek en daai hoek gaan altyd dieselfde wees. Daai hoek en daai hoek gaan altyd dieselfde wees. En daai hoek is altyd gemeenskaplike hoek. So maak dit evenredig aan mekaar, die twee driehoeke. Okay, so as ons nou daai swart lyn vat, dit met die blou driehoek, wat ons die 2 tot 5 het, kan ons sê dan hierdie is 7. Okay, nou ons werk nou net met ratios. Okay, en dan AF is ook dan 7. Okay, so ons kan nou sien AF gaan 7 wees. Okay, of ons kan hierdie lyn ook vat. Okay, so ek het nou net hierdie een verkeerd geskryf. Dit is net, word net omgeruil, CF. Okay, so ons kan CF ook vat. Okay, so ons kan een van die twee vat. as 'n basis en teenoor staan sy loodregte hoogte van die driehoek. So, okay, en dan het ons DCE. DCE gaan ek weer in die loodregte lyn hier intrek. Okay, en daai gaan dan 5 wees en dan het ons 5 daar. Okay, so ons moet hierdie twee met mekaar deel. So dit wil sê ons het die blou ene is 1/2 maal 5 maal 5 gedeel deur die rooi ene wat gaan wees 1/2 maal 7 maal 7. Okay. Net gou seker maak dat ons die verhoudings reg het. So ons het ACF gedeel deur. Okay, so ek het nou net hierdie omgeruil. So die blou ene is 1/2 maal 7 maal 7 en dan die rooi ene gaan wees 1/2 maal 5 maal 5. Okay, so ons kan dan sien uit hierdie ene die halwe kant lê mekaar uit en dan sit ons met 49/25. Okay, en dan kan ons skryf 49/25. Okay, so dis nommer 3, en nou gaan ons na die volgende ene toe. En dan maar hy het 'n sterretjie by, so hy sê seker dit is nou bietjie moeiliker, so ons moet kop hou daai ene. Okay, so kom ons begin by die eerste, die boonste driehoek. Die boonste driehoek is driehoek ABF. Ons vat A, B, F. Okay, en dan het ons driehoek DCE. Weer dieselfde ene, DCE. Okay. Dis ABF, DCE. Okay. So, okay, so ons het van die vorige vraag het ons daai loodregte lyn getrek om te sê daai is 5 en daai is 5. So kom ons maak gou daarso. Ons het nou net die rooi driehoek se area is gelyk aan 1/2 maal 5 maal 5. Dit gee vir ons 25/2. Okay, so die blou ene. Die blou ene is bietjie moeilik. Want ons het nie regtig 'n loodregte area hierso nie. Ag, 'n loodregte lyn hierso nie. En hulle hoogtes is nou nie meer dieselfde nie. So ons moet gaan kyk wat ons hierso kan kry uit ABF. Okay. So as ons gaan kyk na ABF, om ABF te kry, as ons na die driehoek kyk, ABF, het ons nie 'n loodregte hoogte hierso nie. Okay, so ek gaan net gou hierdie inteken. Ons teken ABF in. Okay, so nou ABF, omdat ons nou nie loodregte hoogte het nie. So ABC, die groot driehoek, bestaan nou uit ABF, okay? Maar ons nou 'n ander driehoek wat ook hier uit bestaan, en wat ons nou gaan kyk is, net gou 'n ander kleur hierso vir hom gee. Is ACF. Okay. So ons het ACF se area en as ons kyk na die groot driehoek, het ons ACF, ons het die loodregte lyn daar wat 7 was. Okay. So as ons ACF vat en ons vat dan die driehoek. Okay, kan ons dan dit net van mekaar af aftrek om dan die ene te kry. Okay, maar ons het nog steeds nie loodregte hoogte nie. So ons moet gaan kyk wat het ons anderste van hierdie. So as ons gaan kyk na ACF, okay? So ons het ACF hierso gehad. Okay? En ons het ABF het ons hier gehad. So ons weet die verhouding tussen ACF en ABF is 2/3. Okay. So nou gaan ek die area van A moet uitwerk en ek gaan sê dit is die area van driehoek. Nou, dit nou mooi skryf hierso. Dis die area van driehoek ACF, okay, gedeel deur 2/3, okay. Want ACF was hier so aan die onderkant gewees, okay. So ons wil hierdie ene nou omruil, okay. So ons kan dan net hierso dan sê maal 2/3, okay. En dit gee vir ons die area van die blou ABF nou. Okay. So ons kan daai soos die oppervlakte, want ons het die van hierdie het ons die oppervlakte van ABF. So ons kan net sê ons het die area van driehoek ABF gedeel deur die area van driehoek ACF is gelyk aan 2/3. Okay. So wat dit dan gaan gee is die area van driehoek ABF wat ons nou soek is gelyk aan die area van ACF maar met 2/3. Okay. So okay, so as ons nou gaan kyk hierso na, so die area van ACF, wat ons van die vorige ene wat ons die loodregte lyn op daar getrek het, het ons gekry, dit is 1/2 maal met 7 maal met 7. Okay, daar is op 2 en 5. Okay, so dan het ons hierso maal met 2/3. Okay, so dit gee vir ons nou half, so die twee kansel mekaar uit, so ek kan skryf 49/3. Dis vir die blou ene. Ons maak dit net blou. Dit is 'n ander. 49/3. Okay. So nou het ons hierso. Hierdie is 49/3. En hierdie ene se area is 25/2. Okay, so nou kry ons hierso die antwoord van hierdie gaan wees 49 gedeel deur 3 gedeel deur 25/2. So as ons nou wil dit omskryf na maal 2 is dit 49/3 maal 2/25 en dit gee vir ons 98/75. Okay. 98/75. Okay, en dit is nou oefening 4A van hoofstuk 8.